Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Rohit Sharma hou die rekord vir die meeste sesse geslaan in internasionale cricket, met meer as 630 sesse teen laat 2025. Maar ten spyte van die meer as 630 sesse wat hy geslaan het, was hy al 22 keer uitgeboul. Dit sê vir ons iets oor die lewe. Jy kan nie net sesse slaan sonder om soms te mis nie. Maar as jy nie kolf nie, sal jy nie wen nie. Ons almal het al oomblikke gehad in die lewe waar ons probeer het om 'n ses te slaan en toe gemis het. Tye waar ons ons beste poging aangewend het, maar nog steeds plat op die grond opgeëindig het. Simon Petrus het daardie soort mislukking geken. Hy het vir Jesus dapper beloof dat hy hom nooit sal verloon nie. Maar toe die druk kom, was hy 3 keer uitgeboul. Elke verloning moes gevoel het soos nog 'n hou wat die bal heeltemal gemis het. En toe daardie haan kraai, het die geluid van sy mislukking in sy siel weer galm. Maar dit was nie die einde van Petrus se storie nie. Toe Jesus uit die dood uit opgestaan het, het 'n engel vir Maria gesê om vir die disippels 'n boodskap te bring. Markus 16 vers 7 sê: "Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het." Petrus was by die naam genoem. Die een wat die meeste in die openbaar misluk het, was die een wie se naam uitgesonder is. Op Pinksterdag het God die kolf terug in Petrus se hande geplaas. Die man wat Jesus 3 keer verloon het, is nou gekies om 'n boodskap van hoop te bring. Dieselfde mond wat eens gesê het, ek ken hom nie, het nou verkondig dat die Jesus wat gekruisig is, deur God uit die dood uit opgewek is. En met een hou, een preek, is 3000 siele gered. Miskien is jy al baie in jou wandel met God uitgeboul. Miskien het jy hom al meer kere teleurgestel as wat jy kan tel. Onthou, dit is nie waar jou storie hoef te eindig nie. Staan op en keer terug na God met 'n berouvolle hart en probeer weer. Here, dankie dat foute maak nie die einde van my storie hoef te wees nie. Want wanneer ek val, is U daar om my te help om weer op te staan. Wanneer ek die merk mis, help my om weer met geloof en moed verder te kolf. In Jesus naam bid ek dit. Amen.